Hallo, dis lekker en weer een voorreg om samen met jou te kuier, terwijl ik hier die boodschap opneem, is het lekker koud. Als ik je weer voorspelling kan gloeien, is het wanneer jij hier die boodschap kijkt, van zondag af aan daarom een beetje warmer, maar mag jij sommer, als God nou met jou bezig is, daar waar hij bij jou is en deze geest in jou is, mag jij sommer zijn warmte en die warmte van zijn liefde ervaren. Die gebeure, vooral in KwaZulu-Natal en in Gauteng, is nog vars in my geheue en ek het nogal geworstel oor die thema van hierdie boodskap. Ek het gedink oor, wees ons in Christus. Gewonder oor Matteus 5, se sout en lig wees. Of dalk oor, moet ek praat oor vanuit die woord van God, oor God wat in beheer is, ten spijte van wat ons sien en hoor. Of dalk, hoe om te leef, ja, nie te oorleef nie, want Christene, die volheid van die nieuwe leven in Jesus Christus, hoe om te leef te midden van die lang skade wees wat oor ons en ons land val. Ek is gelei vanuit die woord, en ek geloof in biddende afhankelijkheid van die Heilige Gees, om uiteindelik te gesels oor die thema, ons is ontmasker. Tye soos hierdie is onder andere tye vir selfonderzoek. Onthou dat Paulus skryf hierdie gedeelte wat ons gaan lees aan mense, wat alle rikkie gelowig is. En dan vraag hy vir hulle, gaan kyk na jouself, hoe lyk jou verhouding met God? Hoe gaan het met jou geloof? Ons skriflesing kom uit 2 Korintiërs 13 vers 5 tot 13. En ons tekstvers is 2 Korintiërs 13 vers 5 waar daar in die boodskap staan. Nou wil ek ernstig met julle praat. Kyk een slag deeglik na julle eie lewe. Glo julle nog? Is Christus regtig in julle? In vers 6 staan daar, plaas jou eie geloof onder die vergrootglas. Wian Hannekom lees vir ons Bybel uit die nieuwe direkte vertaling. Lianey Vlok gaan vir ons gebed doen. En ons sing die lied, U is heilig, saam met Kaal Lokotsch. Ons sing in hierdie lied van God wat ons moet skoon was en daarom kan ons sonder maskers, eerlik, sonder vrees, voor hom staan, saam met hom kuier. Die kommunikama word weer uitgestuur op die gemeentese WhatsApp groep, is ook beskikbaar op die webblad, daarom gaan ek nie al die afkondigings of aankondigings daarop herhaal nie. Gaan kyk daarop, gaan bid vir die sake wat daarop is, vir die persone wat daarop is, en raak ook betrokke en dien die Here by die acties, dien die Here uit dankbaarheid by die acties daarop. Peace.
Hallo allemaal, kom ons bid saam. Sluit ons dicht die oor. Lieve Jesus, baie dankie vir 'n nuwe dag en dankie vir die reën wat hierdie week geval het. Ons vra dat U nog reën sal stuur. Help ons om nie ander te oordeel nie, Lieve Jesus, maar eerder U liefde te gaan uitleef, waar ons elke dag kom. Dankie vir genesing, sorg, liefde en genade van U. Ons bid vir hulle wat nog siek is of die moeilike tye gaan, dat hulle sal weet U is altyd by hulle. En dankie vir ons wat U ons elke dag doen. Amen. Goeiedag aan almal wat ingeskakel is by ons vandag. Ek lees vandag uit 2 Korintiërs 13 vers 5 tot 13. Ondersoek jouself of jy in geloof is. Toets jouself. Ken jy jouself dan nie? Besef jy dan nie dat Jesus Christus in jou is nie? Tensy jy die toets nie deurgestaan het nie. Maar ek hoop dat jy sal insien dat ons die toets wel deurgestaan het. Ons bid wel tot God, dat jy geen kwaad sal doen nie. Nie om te wys dat ons die toets wel deurgestaan het nie. Maar, sodat jy die goeie sal doen. Selfs al sou dit lyk, asof ons die toets nie deurgestaan het nie. Ons is nie in staat om enige iets te doen teen die waarheid nie. Maar wel vir die waarheid. Ons is bly wanneer ons swak is en jy sterk. En hiervoor bid ons naamlik vir julle vervolmaking. Daarom skryf ek hierdie dinge in my afwesigheid, sodat wanneer ek by julle aanwesig is, ek nie streng hoef op te tree volgens die gesag wat die Here vir my gegee het. Om op te bou en nie om af te breek nie. Ten slotte, broers, wees altyd bly. Streef na vervolmaking. Aanvaar vermaning. Wees eengesind, leef in vrede. En die God van liefde en vrede saam met julle wees. Groet mekaar met 'n heilige soen. Al die heiliges stuur vir julle groete. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle almal. Lang voor COVID al het ons gewoond geraak aan masker dra. Maar anders as hierdie masker is dit onsigbare maskers. Nou, daar's baie redes vir die dra van hierdie onsigbare masker. Een van die hoofredes is om weg te kruip. Weg te kruip van God, van myself en van ander mense.
Dominees en pastoren dra maar self maskers, maar ons beleef ook baie keer in ons gesprekke geestelike maskers. Mense sit sommer makkelijk maskers op as ons by hulle opdag, as ons met hulle in gesprek is, want skielik is hulle iemand anders as wat hulle is as die dominee nie by is. Ja, ook maskers van, dit gaan altyd goed en ach, daar is geen probleme nie. Terwyl daar baie keer baie swaar en seer en diep goede is. Ons dra maar allemaal maskers. Die meeste van ons is goeie, gawe, ordentlike, gemaskerde kerkmense. Die gebeure van die afgelope paar maande, maar dan nou vooral verlede week, of dan nou eindelijk al amper 2 weke terug, sy gebeure, het maskers laat afkom. Ek weet nie van jou nie. Maar skielik het een ou gevoel, jy is kwaad. Baie kwaad, om het maar liggies te noem. Ons ervaar, en ons het het gewyse gedeel, dat ons moedeloos is, teleergesteld is, negatief is. Ons was bang. Het op 'n kolle helikopter hier oor ons huis rondgedraai, en ek het gedink, genigtig is die moeilikheid nou ook op pad, hier in ons richting, ek bly baie naby aan 'n winkelsentrum. En nou sit ons met, en vra ons het vir mekaar ernstige vrae oor die toekoms. En ons wonder oor watter rol het ons as kerk om te speel in hierdie land. Die masker waar agter ons wegkruip het afgekom. En ons moet dit nie weer opsit nie, en dan herhaal ek daarom net dat jy my reg hoor, ek praat nie van COVID maskers nie, die moet jy maar dra, maar hierdie onsigbare maskers, moet dit nie weer opsit nie. Ons kan in elk geval niks vir God wegsteek nie. Ons kan nog die gemeente en ons vriende flous. Ja, soms flous ek selfs my vrou en my kinders, maar verseker nie vir God nie. Saam met David in Psalm 139 vers 1 tot 12 weet ons mos, Here, u sien dwars deur my, u ken my, of ek sit en of ek opstaan, u weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom, of ek reis en of ek oorbly, u bepaal dit, u is met al my paaie goed bekend. Daar is nie een woord op my tong nie, of u Here, weet wat het gaan wees. U omsluit my van alle kante, u neem my in besit, die wete oorweldig my, dis te hoog vir my begrip. Waarheen sou ek heen gaan om die gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om u teenwoordigheid te ontkom? Dis nie moontlik om van die Here te ontvlug nie. Hy is in die hemel, hy is in die doderyk, hy is in die ooste, hy is in die weste. Vir hom is selfs die duisternis nie donker nie, en die nag so lig soos dag. Het u dit gehoor? U weet wat my gedagtes is, nog voordat hulle by my opkom. Daar is nog geen woord op my tong nie, of u weet wat dit gaan wees. Ek kan niks, ons hoef niks, vir die Here weg te steek nie. 'N kollega in die vorige gemeente waar ek was, vertel vir my, dat hy in gesprek was met 'n pa wie se seun aan kanker oorlede is. En die pa het vir hom gesê, hy worstel met die Here. Dis nie vir hom maklik, en dis verstaanbaar, dis nie vir hom maklik om met die Here te praat nie. Die kollega se wyse raad was, maar bly dan net besig met die Here. En as jy kwaad is, beklei met die Here. Ek weet nie waar het ons gehoor dat ons altyd moet soet kinders van die Here wees, wat ons maar half in ordentlik moet gedra en ordentlike gesprekkies met die Here moet hê nie. In jou onseker wees, in jou bang wees, in jou kwaad wees, deel dit met die Here. En as jy bly met hom besig, en as jy met hom kan praat nie, beklei dan met die Here. Maskers afhaal beteken eerlik wees met God, maar ook met jouself. Hou op om
weg te kruip vir jouself. Kom ons kyk eerlik na onsself. Ons plaas, soos wat ons lees, soos wat ons dit in die boodskap lees, ons lewe onder die vergroot glas. Ons sê so maklik dat ons gelowig is, maar leef ons regtig in geloof? Wie van julle het nie getwyfel in die week of in die 2 weke wat verby is? Gesukkel met negatiewe gedagtes nie. Waar is God? En as hy dan by ons is en as hy in beheer is, waarom laat hy hierdie goed toe? Ons lees in vers 5 van 2 Korintiërs 13. Stel julle self, in tye soos hierdie ook, stel julle self op die proef en ondersoek julle self of julle in die geloof lewe. Besef julle dan nie self dat Christus Jesus in julle is nie? Dis tyd om eerlik na onsself te kyk. Is Jesus in ons? En as hy in ons is, gaan hy toch uitsteek uit ons lewens uit. Want hy is groot. Hy gaan sigbaar wees in ons denke, in ons doen en late. Sluit aan by verlede weekse boodskap, die merk op ons voorkop en op ons rechterhand. As sy kinders is ons nie beter as die wat om nie ken en dien nie, maar ons is anders. Ons doen die goeie, en die goeie Godse wil is goed aan elkeen van ons bekend. Hy gee dit vir onsself, die groot gebod van liefde. Liefde vir hom, liefde vir myself, liefde vir mekaar en die groot opdrag om te gaan getuig. Ons doen die goeie. Ons leef die waarheid. Dit is so moeilik om hierdie tyd te weet, wat is die waarheid? Want elkeen van ons het sy of haar eie waarheid, maar ons is kinders van hom wat die waarheid is. Johannes 14 vers 6 sê hy self, ek is die weg en die waarheid en die lewe. En kom ons haal ons maskers, ons eie maskers af, maar kom ons haal ons maskers ook voor mekaar af. Ons wees eg, kom ons wees oop teenoor mekaar, ook in ons swaar gaan. Tweemaal in hierdie skrifgedeelte word ons opgeroep tot geestelike volwassenheid. En in 2 Korintiërs 13 vers 11 sien ons dat maskerlose geestelike volwassenheid word sigbaar in ons verhouding met ander mense. Paulus hier in die 2 Korintiërs brief vermaan die gemeente oor 'n hele paar dinge en dan sê vir hulle, aanvaar my vermaning. Hoe weet julle, ons velle, myne ook maar, kan baie keer so dun wees as iemand ons vermaan, in liefde vermaan. En dan lees ons in Spreuke 27 vers 6 die volgende oor vermaning. Op 'n vriend wat jou seer maak, wat jou in liefde vermaan, kan jy reken. Iemand wat jou haat, is oordadig met sy soene. Maskerlose geestelike volwasse mense is eensgesind. Ons kan eensgesind wees, want die lewe draai nie meer oor myself nie. Ons het iets van hierdie saamstaan gesien in en na die hartseer gebeure in ons land. Maar waarom moet daar eers 'n krisis wees voor ons saamstaan, voor ons lorrievragte vol kos na mekaar toe aanry? Dank die Here daarvoor. Waarom moet ons eers 'n wêreldbeker wen voor ons saam in die strate dans? Christus, meer as krisisse, meer as sport, maak ons een. Bind ons in sy liefde aan mekaar. Kom ons gaan leef as sy een groot familie. Eerlik, maskerloos, teenoor mekaar. Geestelike volwassenheid
beteken ook dat ons sal leef in vrede met mekaar as medegelowiges is. Ons het nou meer as ooit, en ek sê dit, voel het vir my nou by elke boodskap. Maar ek is ernstig daaroor, ons het nou meer as ooit mekaar nodig. Eensaamheid is een groot deel van hierdie pandemie waarin ons is. Die Britte was in 2018, nou hoor mooi, dit was al voor die pandemie, was in 2018 in 'n wêreldwye peiling as die eensaamste land in die wêreld aangewys, waar mense in die land, met ander woorde, eensaam gevoel het. Nou verrassend was Suid-Afrika die 8ste eensaamste land. Kom dan nou weer in die woorde van vers 12, kom ons groet mekaar met 'n soen van christelike broederskap. Maar nee, wacht, laat ons lewens nou nie in gevaar stel nie. Kom ons doen dit soos dit in die boodskap vertaal is. Kom ons haal die onsigbare maskers af en kom ons groet mekaar hartlik. Want ons is lief vir mekaar. Ons leef in vrede met medegelowiges, ons leef in vrede met die regering. Nie dat dit beteken dat ons alles hoef goed te keer wat hulle doen nie, allermins. Het is tyd vir kritiese vrae en verwag en antwoorde verwag. Maar in die tyd van die Nuwe Testament was Christene net onder heidense regerings. Regerings wat hulle baie keer nie goedgesind was nie en wat hulle soms tot die dood toe vervolg het. Nou ons kry nie veel opdragte hoe ons as Christene, as geestelike volwasse mense teenoor die regering moet optree nie, maar een van die opdragte kry ons in 1 Timoteus 2 vers 1 en 2. Ek dring daarop aan dat daar in die eerste plek met smeking, voorbidding en danksegging gebid moet word vir alle mense. Vir die wat regeer en almal wat gesag uitoefen, sodat ons rustig en stil lewe kan lei in volkome toewyding aan God en in alle eerbaarheid. Natuurlik moet ons regering is ons regering verantwoordbaar teenoor elkeen van ons. Maar wat is my eerste opdrag? Om te bid vir hulle wat regeer en almal wat gesag uitoefen. Geestelik volwasse mense leef ook in vrede met alle ander mense. Nie net met my medegelowiges nie, dis daarom nog half maklik partykeer. Nie altyd so maklik nie, maar is makliker. Maar ek leef in vrede met alle mense, ook my vyande. Van die beste riglyne oor ons verhouding met ander mense, vind ons in Romeine 12 vers 17 en 18 en 21. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie, wees goedgesind teenoor alle mense. As het moontlik is, sover het van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Met ander woorde, leef jy vrede. As die ander persoon nie vrede het met jou nie, dan kan jy eintlik nie veel daaraan doen nie. Jy kan bid vir die persoon, maar jy gaan leef jy Christus se vrede uit teenoor alle mense. In vers 21, moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Het jy dit gehoor? Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Al julle, dis dan vir spot maklik om hierdie goed te sê, te preek, maar is nie so maklik om dit te leef nie. En juist daarom het ons vir die Here en vir mekaar as medegelowiges so nodig. In 2 Korintiërs 13 word ons dan nou opgeroep. Het is nie nodig, het is nie moontlik om voor die Here ons God 'n masker te dra nie. Ons Skepper ken ons elke grein en vesel. In rustigheid en stilte voor hom, maar soms as jy ook kwaad is, moet meer vrae as antwoorde. En beklei met hom, bly net met die Here besig. En kom ons haal ons maskers ook voor mekaar af. Kom ons hou op om valse goedgang Facebook beelde
vir mekaar voor te hou. Kom ons raak eerlik met mekaar, ook as ons gefrustreerd en kwaad is. Kom ons wees saam bang, kom ons wees saam bly. Kom ons huil saam, kom ons lag saam, kom ons praat saam. Ons verskil van mekaar, ons stem saam met mekaar, ons worstel saam op soek na antwoorde. Kom ons werk saam om hierdie land 'n beter plek vir allemaal van ons te maak. Kom ons bid saam. Kom ons moedig mekaar aan om al meer soos Christus te wees. Amen. Ek stuur vir jou uit met die selfde seën as waarmee Paulus die gelowiges hier in Korinthe seën. In 2 Korintiërs 13 vers 13 staan daar hierdie seën in die boodskap. Die goedheid van die Here Jesus Christus. Die oorvloedige liefde van God. En die krachtige teenwoordigheid van die Heilige Gees is by julle allemaal. Daarom kan ons sonder maskers gaan leef.